Shalom geseende, dit is dinsdagochtend en het is een wonderlijke voorreg om weer die woord met jou te kom deel en in jou hart te kom saai. Luister, luister, ek wil gauw iets met jou deel. In die boek van Amos, hoofstuk 5 vers 15, kom openbaar die levende God eindelijk sy hart. Hy kom openbaar het voor ons. En het is so belangrijk dat ons sal acht gee op sy hart. Want als ons daarin functioneer en ons begin leven, ooreenkomstig sy hart klop vir ons, dan gaan hy ons sien ver bo wat ons kan bid, of dink, of vra. En Amos hoofstuk 5 vers 15 sê hy twee dinge. En hierdie twee dinge is sy hart klop. Hy sê, julle moet haat wat sleg is, en julle moet lief hê wat goed is. Julle moet haat wat sleg is, en lief hê wat goed is. Dit is eintlik so eenvoudig. Maar dis Vader sy hart klop vir my en vir jou. En daarom wil hy hê ons moet in sy hartklop wandel. Ons moet hom ken en ons moet weet wat hy van ons verwacht. En die oomblik wanneer ons daarin begin wandel, dan gaan hy vir ons deure oopmaak. Dan gaan ons begin wandel in sy wee en hy gaan ons seën ooreenkomstig sy woord. So, as jy kyk na alles wat sleg is, is dit alles wat in die wêreld is. En die woord sê toch duidelijk dat ons kan nie die liefde van die wêreld in ons hê nie. As ons die liefde van die wereld in ons het, dan is die liefde van die Vader nie in ons nie. Hy sê ook, wanneer ons die wereld lief het, dan veroorzaak dit vijandskap met God. Vriendskap met die wereld veroorzaak vijandskap met God. En ek is seker nie een van julle wil een vijand van die levende God wees nie. Ek wil nie, ek is seker jy wil ook nie. En daarom wil ek wandel in sy hartklop vir my en vir jou. So, wat is sy hartklop? Dis om te haat wat sleg is en om lief te hê wat goed is. Alright, so kom ons gaan kyk bietjie. Wat haat die levende God? Waarvoor is hy lief? Jy sien, dis baie belangrik. Waarvoor is jy lief? Jy sien, want dis toch 'n area van gehoorsaamheid waar ek en jy in moet functioneer. Dis 'n opdrag in die woord van God. Jylle moet my lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met al jou kracht, met jou hele verstand. En dan moet jy jou naaste lief hê, net soos jouself. So, daar moet liefde by ons wees, eerstens vir die levende God, tweedens vir mense, vir ons naaste. Jy sien, want die levende God het mense lief. So, ons moet lief hê wat hy lief hê. Wat het hy, wat haat hy? Hy haat die sonde. Hy haat ongeregtigheid. Hy haat het om 'n verkeerde pad te loop, hy haat het. So daarom moet ons oplet oor hoe ons functioneer. En die boek van Spreuke is so duidelijk, hy sê daar is een weg wat vir ons reg lyk, maar die einde daarvan is die wee van die dood. Daarom moet ons Abba Vader sy hartklop ken. As ons sy hartklop ken, dan weet ons hoe ons moet functioneer. Ons moet lief hê wat hy lief hê. Ons moet haat wat hy haat. Haat die slegte, wees lief vir die goeie. En dat daar die goeie in jou leven te vinden sal wees. Dat alle slechte dinge van jou leven verwijder sal word. En dis jou verantwoordelikheid. Dis absoluut jou verantwoordelikheid. En Vader kom openbaar sy hart aan ons. Dat ons verantwoordelikheid sal opneem. En sal begin wandel in die wee van die levende God. Sodat ons hom kan vereer en verheerlik. En dat hy ons sal kom sien ooreenkomstig ons handel en ons wandel. Ek meen, hy kyk toch nie net na ons hart nie. Hy kyk toch na dit wat ons doen in ons lichaam. Hoe ons functioneer. Ek meen, is absoluut duidelik in die woord van God. Ek meen, die boek van Jakobus, hoofstuk 2, praat baie duidelik daarvan. Hy sê, hoe kan jy dink dat jou geloof sonder werke nie saam moet functioneer nie? Sê, want jy glo, jy doen goed, vers 19, Jakobus 2 vers 19, jy glo dat God een is en jy doen goed, dis reg, alles goed, die duivels glo ook, maar hulle sidder. So wat is die verskil tussen jou geloof en die geloof van die duivels? Jy sien, dit is gehoorsaamheid. Dit is absoluut hoe jy functioneer en hoe jy die opdragte van die levende God uitvoer hier op aarde. So, Vader se hartklop vir my en vir jou is eenvoudig. Ek en jy moet haat wat sleg is
En ons moet lief hê dit wat goed is. En ons moet dit tentoonstel in elke area van ons leven. So ek wil jou challenge, dat ons dit sal begin doen. Dat ons nie net woorde sal spreek nie, maar dat ons ons geloof in aksie sal plaas. Dat ons werkelijk waar ons rug sal draai op sonde en ongeregtigheid. En dat ons sal hardloop naar die teenwoordigheid, naar die liefde, naar die teenwoordigheid en die nabijheid van die levende God, zodat hij ons leven kan kom vul en dat ons sy hartklop kan ervaren. So daarom wil ik jou challenge met hierdie challenge. Ek en jy moet werkelijk waar vir die wereld wijs dat ons haat dit wat sleg is en ons is lief vir dit wat goed is. En ek waarborg jou, jou leven gaan totaal en radikaal verander, wanneer jy begin wandel in die hartklop van Abba Vader vir jou leven. Dankie dat jy ingeskakel was op hierdie dinsdagochtend. My naam is Rian Abri en mag jy een wonderlijke geseende dag beleef. Tot ons weer gesels. Goed gaan. Bye bye.